Nou, ons is so bly Lizz Meiring gaan saam met ons op die skippie hierdie jaar. Van oral waar Lizz is, is het feestelik. Môre Lizz. Goeiemôre liewe Amore, en oral waar jy is, is het ook so. Ons is een pakket, met feestlikker. Ons is een pakket. Nou Lizz, hoeveel produksies gaan jy doen op die skip? Ek is betrokke by twee, die ene is Kameras, Konserte en Kleedkamers, dis my nuwe solo stuk. Ek is vir jaar 51 jaar in die bedrijf, ek het as 'n klein dogtertjie begin professioneel speel, en dit is showbiz stories en karakters en agter die skerms skinner, die goed wat mense nie rarig weet van ons bedrijf nie, maar ook met fiktieve karakters, is 'n uur lang, en dit is op die skip, en dan saam met die bekende en geliefde Heidi Hollywood, wat die kostuumontwerper is vir groot internationale en plaaslike TV, film, advertenties, theaterproduksies, ek klonk van die sterre se klere maak en so wat. Ons doen 'n show met naam van Fashion Sonder Vas, waar ons vir mans en vrouwens sê, weet wie jy is en ons weet jy hoe sit jy die goed wat jy het by mekaar. Dit is 'n great fun show en ons doen voorbeelde van wat mense kan doen. Niks van hierdie, ach jy sê herfst mense vir somer mense ja. Daar nonsens nie. Okay. So dit het ons al voorheen gedoen en dit is baie gewild en ons pas om die hele tyd aan, want ons weet mense se beursies is maar skraal op die oomblik en styl verskil en lywe verskil, so dit is 'n groot fun show, dis ook, dit gaan so 90 minute wees, saam met Heidi Botma de Toy van Hollywood Costumes, sy is ook 'n internationaal opgeleide ontwerper, couturier, en mense lag hulle mors dood met die show, en hulle geleer baie. Ja, nou trek sy jou aan op die verhoog, of vat jy mense uit die gehoor? Jare, nee, ons kry mense uit die gehoor, ons het daar poppe met voorbeelde, jy weet, mannekein, dummies en so aan, en ons wys vir hulle allerhande goed. En ons kry die mense op, en dit werk wonderlik, want mense kom daar en sê, kessie, ek het nooit aan myself gedink as iemand wat, jy weet hierdie, of, ons vervang ons maar in patrone met wat ons vra. Heidi, omdat sy self opgeleide, Frans opgeleide couturier is, geld vir die mense wat hou van hulle eie klere maak. Baie gulhartig, baie goeie. Dit is Fashion Sonder Vas op die skip. En dit fashion is, Sonder Vas. En dit is vir mans ook. En daar is ook een verrassing of een complimentaire champagne wat julle gaan kry. Ja, die complimentaire champagne word geborg deur van Lofering en dit kom saam met die kaartjie in. En mense kan na die tyd lekker met Heidi ook om gesels en met my en so aan. Want ons wil hê dat mense deur wat hulle dra gemaklik is, dit kan bekostig, en hulle individualiteit kon vier in iets wat hulle leefstijl was. Absoluut. Lizz, hoekom sou jy sê moet mense op hierdie fees gaan? Dink jou net hoe maklik, jy het nie parkering probleme nie. Jy hoef nie te hol van die een plek na die ander vir kaartjes nie, vir akkommodasie nie, vir etes nie, vir niks nie. Dit is alles daar. Dit is al hierdie fantastiese kunstenaars, jy is ook daar met die show. Hoe makkelijk kan jy dit nou hê? Ja, absoluut. Jy word bederf heel dag deur, jy moet net sorg dat jy betyds by die venue is. Dis al. Ja. Dis absoluut al. Goed, en mense kan nou bespreek by oppiwater.co.za. Ons praat nou van Lefra en RSG se Oppiwater Kunstefees. 4 April vertrek ons uit die Durban hawe uit, maak 'n draai op die pragtige eiland Pomene, daar in Mosambiek, en dan kom ons weer terug. So ek dink is 5 dae, né? 5 dae en 4 dae. 4 tot 8. Ja. 4 tot 8 April. Okay. Onthou nou, volgens die huidige regulasies, moet mense ingeënt wees vir COVID en moet hulle weer die COVID-toets doen vir reisdoeleindes. Voor die, dit is MSC, die maatskappijse regulasies. 48 uur voor die tyd. Moet jy gaan toets. Moet daar weer een COVID-toets gedoen word, vir nie vinnige toets nie, die gewone toets, en hulle aanvaar nie mense wat nie ingeënt is teen COVID. Goed, ons sal dit onthou, dankie Lizz. En ek sien uit daarna, ek sien jou die 4de April in Durban. Baie uit daarna om jou te sien, heerlik. En ek sien uit daarna dat ons vir mense weer een slagje kan wees, na alles wat ons deur is en wat nou in die wêreld aangaan. Kom ons vier die lewe, kom ons vier kreatiwiteit en die kunste en mekaar en ons ontspan 'n bietjie en sê net dankie dat ons hier is. Absoluut. Mooi gesê. Dankie Lizz. Lekker dag. Goed hoor. Lekker dag. Tata. Tot ziens.